Hallo graad 4's en welkom. Is julle reg om julle breinkrag te wys? Wel, hierdie vasvraag gaan ons help om seker te maak julle is heeltemal gereed vir daai eksamen. En moenie stres nie, ons gaan dit saam doen en dit gaan sommer lekker pret wees. Goed, so hoe werk dit? Dis super maklik. 1, ek gaan 'n vraag vra. 2, jy kry 5 sekondes om vinnig te dink. 3, ek wys die antwoord. Kom ons kyk hoeveel jy reg kry. Is julle gereed? Mooi, kom ons spring dadelik weg. OK, ons eerste ronde gaan oor iets baie baie belangriks wat julle moet ken. Jep, dis die vierdriehoek. Maak julle koppe reg, hier kom die eerste vraag. Goed, hier is vraag nommer 1. Ons weet mos 'n vuur het brandstof nodig, soos 'n stuk hout. Maar wat is die ander twee dinge wat jy net moet hê vir iets om te kan brand? Dink mooi. Jou 5 sekondes begin nou. En die antwoord is suurstof en hitte. Dink daaraan soos 'n resep vir koek. As jy die brandstof, die suurstof of die hitte wegvat, dan kan die vuur glad nie brand nie. Mooi so, julle is slim. Vraag nommer 2. Ons praat nou die heeltyd daaroor, maar wat presies is die vierdriehoek nou eintlik? Gee dit 'n goeie dink. Presies. Die vierdriehoek is net 'n maklike prentjie, 'n model wat ons help om daardie drie belangrike dinge te onthou wat 'n vuur nodig het. Dis 'n slim en eenvoudige manier om dit nooit te vergeet nie. OK, hierdie een behoort nou sommer blitsvinnig te wees. Noem gou vir my daardie drie elemente van die vierdriehoek. Jou tyd begin nou. En daar het julle dit. Brandstof, hitte en suurstof. Fantasties. Kom ons sê dit gou saam, lekker hard. Brandstof, hitte, suurstof. Julle is briljant. OK, luister mooi. Hierdie is 'n vraag met twee dele. Watter een van daai drie elemente is sommer nou hier in die lug oral om ons? En kan jy dalk onthou hoeveel persent van die lug dit is? Dink 'n bietjie daaroor. Die antwoord op die eerste deel is natuurlik suurstof. Dis in die lug wat ons elke sekonde inasem. Maar nou vir deel 2. Hoeveel persent? 21% is nogal baie, né? Dit is amper 'n kwart van al die lug om jou. Dis 'n baie goeie nommer om in jou kop te hou. Goed, hierdie is 'n superbelangrike vraag, veral vir veiligheid. As 'n vuur brand, wat moet jy met ten minste een van daardie drie elemente doen om die vuur te blus? Dis die geheim. Jy moet net een van die drie wegvat. As jy die hitte wegvat, soos wanneer jy water opgooi, of die suurstof, soos met 'n brandkombers, of die brandstof, dan gaan die vuur dood. Jy breek mos die driehoek. Ons weet nou ons het hitte nodig, maar waar kom daai hitte vandaan? Kan jy dink aan twee maniere hoe hitte, daai insetenergie, gemaak kan word om 'n vuur te begin? Hier's 'n paar goeie antwoorde. Vlamme, soos van 'n vuurhoutjie, vonke soos wanneer jy klippe teen mekaar kap, of selfs wrywing as jy twee stokkies vinnig teen mekaar vryf. As jy enige twee van die geken het, is jy 100% reg. Sjoe, julle het briljant gedoen in ronde 1. Is julle nou gereed om bietjie vinniger te gaan? Welkom by ronde 2, die vinnige vrae. Hier gaan ons 'n paar verskillende dinge vra. Maak gereed. Reg, eerste vinnige vraag. Daar is 'n spesifieke gas in die lug wat al hoe meer raak as gevolg van dinge wat ons mense doen, soos om kar te ry. Weet jy wat daardie gas is? Die antwoord is koolstofdioksied. Dis 'n baie belangrike een om te onthou. Wel gedaan as jy daardie een reg gekry het. Volgende vraag. Dink gou aan 'n parafienlamp. Waarvoor gebruik mense dit, veral in plekke waar daar dalk nie altyd elektrisiteit is nie? Ja, presies. Dit is 'n superbelangrike energiebron vir drie dinge. Jy kan kos daarmee maak, jy kan 'n kamer warm maak en natuurlik, dit gee vir jou lig as dit donker is. OK, hier is 'n groot slim wetenskapwoord. Wat beteken fotosintese? Dink gou aan plante en hoe hulle lewe. Wat is daai spesiale ding wat hulle doen? Dis die een. Fotosintese is daai ongelooflike proses wat plante gebruik om sonlig, water en lig te vat en dit in hulle eie kos te verander. Dis hoe hulle groot en sterk word. Laaste vraag van ons vasvrae. Ons gebruik hulle elke liewe dag in ons speelgoed en die TV se afstandbeheer. Maar wat is 'n battery nou eintlik? En die antwoord is, 'n battery is soos 'n klein kosblikkie vol krag. Binne-in is daar spesiale dele wat ons selle noem en hulle werk saam om elektrisiteit te stoor. En sodra jy die krag nodig het, laat die battery dit uitvloei om jou speelding te laat werk. Nogal slim, né? En dit is dit. Julle was absoluut fantasties. Ek hoop julle voel nou super slim en gereed. Stap met baie selfvertroue in daai eksamen in, want julle ken julle werk. Baie baie sterkte. Julle gaan dit rock.